Welkom by Kaap Vol Hoop en ons besoek die mooie dorp Parel by die klein Drakensberg bergreeks wat uitkyk oor die vallei en ons ervaar wat dit beteken as die gimmies en boys daai op die sportveld kragte meet en terwyl ons in die mooie wynland is, kan ek nie anders as om 'n topklas wynplaas te besoek nie. Dit alles in vandag se Kaap Vol Hoop. My kuier begin by die sportveld en ek maak die interskole cricket mee op boys daai se tuisveld. Ek gesels met die hoofde van die skole en ook met afrigters en personeel en dan maak ek 'n draai by die pragtige Fairview wat Joanne my vertel van die wyne en kase. En chef Essie gesels met passie oor 'n gunsteling dis uit die Goat Shed kombuis. Dit terug by die cricketveld en na al die isolasie uitdagings van COVID-19 die afgelope 2 jaar kon die skooliere en die ouers weer langs die sportveld wees met die bekende Parelberg in die agtergrond. En niks klop 'n bietjie aanmoediging deur sang nie. Vir die kinders natuurlik baie lekker om te kan kompeteer in 'n sportspeel, maar ook baie spesiaal vir die ouers om langs die veld te wees. Vir baie ouers hul laaste skole cricketwedstryd na baie jare en die beste manier is sommer om 'n skaap op die spit te sit. Andrei van Rensburg is al 12 jaar langs die cricketveld as 'n Parel Gimnasium ouer en hy het deur die jare al die uiteenlopende emosies van kompeterende interskoles ervaar. Hy gee konteks hoe lekker dit is dat die kinders weer interskole kan speel. Ja, Arie, is awesome. Ek kom nou al met my oudste, seker so 12 jaar wat ons met cricket aankom. En ons is, as familie het nogal lief geraak vir die game. My jongste speel nou toevallig hier agter ons interskole teen Boysay. My oudste is 2 jaar gelede het hy klaar gemaak. So ja, vandag is ons laaste skole cricket na 12 jaar van cricket maak ons klaar. En ek weet nie lekker wat ek Saterdag gaan doen nie, maar Dit is 'n besondere journey gewees. Ja. En dit begin net oor die cricket nie, dit gaan oor die samestyn en die pad wat mens stap met ander ouers en met die ander ander kinders, dit raak 'n familie. Absolutely. Ek kan eintlik 'n boek skryf oor die nie net wat op die veld gebeur nie, dis vir die kinders lekker, maar langs die veld vir die ouers is besonder. Die vriendskappe wat hou op doen, die toere en die toernooie wat ons al deur gegaan het. En die chats en die na die tyd gesels en kyk ons ouers weet mos dink ons weet beter. Maar ou kom so, ons is so in die middel van die kinders se cricketloopbaan dat ou besef maar ons ouers weet dalk nie so baie soos ons dink ons weet hier so. Dis ook maar 'n lesie wat ou geleer het, maar nee, ou ontmoet besonderse mense langs die veld. Ou gaan dit verseker mis. Ja, daar is baie lesse in sport en Andrei verduidelik ook hoe die ouers die verwagtinge en druk om interskole te wen hanteer. En ek vra ook of dit nie soms te kompeterend raak nie. Ja, daar is maar so 'n bietjie banter onderlangs en ek dink dit is vir baie mense belangrik. Party belangriker as ander, maar ek dink deur die jare as 'n ou ouer word en dan verstaan 'n ou dat ja, dit is belangrik om te wen. En dit is lekker om te wen. Maar dis jy al wat jy al die. Nee, jy is eintlik 'n goeie gees onder die ouers. Want die ou kom al so lank pad met die ouers saam. Jy ken hulle van ander toernooie goed af. Dis wat cricket eintlik spesiaal maak. Ou spandeer soveel tyd om die veld en jy ontmoet die ander ouers en dis anders as 'n rugbywedstryd. Iets wat bietjie moeilik is om op by Nieuweland te doen. Mens kan gaan cricket kyk by Nieuweland, maar mens kan nie 'n skaap op die spit sit by Nieuweland. Korrek. Vertel gou 'n bietjie van hierdie skaap. Nee, wie jy die man het mos altyd vreeslike planne as dit by interskole kom. En die mammas maak planne en dis fotos en koek en tee en allerlei goed. En toe hierdie week het daar een ouer gesê, "Maar hoekom spit ons hier 'n dingie?" Af al 'n paaltjie. En ek was so 'n bietjie skepties en sê, "Jesus, like manne, dis klink great, maar as dit doenbaar langs 'n cricketveld, want ons sê moenie worry nie, ons sal dit uitsort." En hier is ons vandag, dis die eerste keer wat ek spit langs 'n cricketveld, so. Dit het eintlik great uitgewerk. En dis sy ouers, al sy goedjies self gebring en die ene die skaap geskenk, so. All good. Hy dis lekker so skaap op die spit langs die sportveld. Andrei het vir ons konteks gegee oor die ouers se ervarings en waar wen en verloor inpas. En om die geniet van die spel en die samesyn tog eerder op die voorgrond te bring. Jan Stemmet is voltyds by Parel Gimnasium en hy verduidelik die pad wat die skool met die kinders in sport stap
en hoe lekker het is om weer te kan deelneem. Ja, is fantasties, nee. Ja, het is twee baie, baie moeilike jare gewees. Het is ongelooflik om die kinders te kan sien op die velde en die ouders om die velde vir die ondersteuning. Die kinders is op 'n baie goeie emosionele plek nou, as jy nou dink aan 2 jaar terug, waar geen sporte was nie, en sport is so 'n belangrike deel van 'n kind se ontwikkeling. Ja, en jy het baie te doen met die jonger manne, die onder 14s, eintlik met die hele skool en die proses en sovoorts, maar dis is 'n belangrike deel van die kinders se ontwikkeling en deel van hulle skoolervaring is die sport. Absoluut, ek dink vir alle graad 8, jy weet, jy kom in, jy is vreesbevange van jou laerskool af, jy moet nuwe vriende, so sport het 'n manier om vriendskappe te ontwikkel, en ja, daar gaan 'n paaltjie ook, so die ontwikkeling en die vriendskappe wat gemaak word op sport is fenomenaal, en is lewenslang vriendskappe wat daar langs die velde ontwikkel word, en die manne werk lekker hard, ek kan duidelik sien, die laaste 2 jaar het die ouens bietjie agteruit gegaan met die vaardigheidsvlakke, maar dis iets wat hy vinnig sal optel. Ja, die vaardigheidsvlakke word week na week aangewerk en John weet waaroor dit gaan. Hy is 'n omgee mens met 'n hart vir die kinders en is self as beroepspeler vir die WP die Sharks en Griquas uitgedraf en is self eerste span senter gespeel vir gimnasium en interskole. Hy ken die druk en verwagtinge. Ek het hom gevra of die kinders gereed is om die druk te hanteer. Ek dink as jou prosesse en jou sisteme in plek is vir die hele jaar, dan streef jy eintlik vir so 'n tipe wedstryd waar jy dan jou onder daai druk kan sit en hopelik die bragging rights het vir 'n jaar. Maar ek glo ons sisteme en ons prosesse is maar waarop ons fokus heel seisoen. En dan is 'n ou reg vir interskole tyd. Jy weet, ek dink nie interskole moet die alfa en omega wees nie. Dis mos maar opbou. En vir baie ouers is dit, maar daar's 'n hele paar hekkies om oor te kom voor 'n ou dan na daai interskole hekkie kan oorgaan. Choose your flex package with Paratus today. Sign up for ultra-fast fiber with the convenience of mobile LTE. That's 2 products in 1 bundle. It's new, it's 1 bill, and you can stay connected in more than 1 location. For more information, visit paratus.africa/NA. Always prepare. Welkom terug by Kaap Vol Hoop en ek is steeds by Brugstraat, Parel Jongensskool se sportgronde waar Boys High, soos 'n jongensskool in die volksmond bekend staan, en Parel Gimnasium op die cricketveld sake in die interskole uitspook. Albei skole se skoolhoofde praat passievol oor die kinders en die jaar wat voorlê. Meneer Bytman, skoolhoof van Parel Gimnasium, vertel hoe die skool die uitdagings van COVID-19 kon hanteer. Dit was moeilik geweest, vooral want ons skool is 'n familieskool. Dit is boetiens as jy is daar in die skool te familiekultuur. En die gevolg is dat hulle dan nou dinge saam wil doen en mekaar wil ondersteun en so aan. En daai geleenthede was nou net nie daar nie. Ja. So die oomblik toe ons, hierdie jaar toe ons nou kon regtig weer kon begin, het daar kinders skielik ook atletiek begin doen wat in die hele skoolbaan nog nie atletiek gedoen het. So, dit is net wonderlik geweest om my energie te sien wat teruggekom het. En ja, die lewe is ons maar so, jy moet baie keer eers dinge verloor en dit nie ervaar nie voordat jy begin waardeer. So ek dink daar is heeltemal 'n ander gesindheid rondom skoolaktiwiteite by kinders en by ouers. So die ouers die kuier net so gemis. Kyk, ouers wil nou net kuier word. Dit is ja, die ouers kon 'n bietjie terugsit en geniet by die cricket en die hoof van die Hoër Jongensskool Parel, meneer Swart, vertel hoe positief almal dit ervaar om weer te kan deelneem aan sport. Ja, dit is baie lekker. Ons het die jaar begin met 'n totale gees van opgewondenheid onder die seuns. En ek dink dis ook 'n baie goeie ding vir die gemeenskap. Ons het ongelooflik baie mense hier vanmôre. Oor die algemeen, ons kan weer sit en sing en al die opvoeding wat daarmee gepaard gaan, so ja, ons is baie dankbaar. Die manier van doen, die kultuur van die skole hierso, baie historisiteit is daaraan, baie dissipline, baie respek, baie goed wat vir 'n jong mens op sy pad na volwassenheid net goed is. En ek dink dis wat die Parel nog hulle besonderse plek maak. Ja. Ons aan Boys High se kinders het net gesê, ons motto was so gou as moontlik, so normaal as moontlik. Ons het die seuns teruggebring, almal gelyk soos wat ons kon. En ons het baie belê in die ouens se fisiese fiksheid. Ons het hulle laat hardloop en binne die reëls hulle fiks gehou, sodat ons die koppe kon aan die gang hou. En dit was uitdagend, maar dit het ons almal net weer vaardighede geleer. Jy weet, soos Nietzsche gesê het, wat my nie doodmaak nie, maak my net sterker.
En dit het COVID vir ons baie duidelik bewys. Voor COVID eintlik al, was ek al reeds betrokke by so 'n paar kinders met wie dit swaar gaan. My pa se dominee en my ma se maatskaplike werker, so ek kom uit 'n huis uit waar dien eintlik ons lewenswyse was. En toe die 18de Maart, toe hulle dan nou die skole vroeg toemaak, het ons baie vinnig geskarrel. Want ons was nie seker gaan die skole dalk langer toegemaak word en hoe gaan dit dan affekteer op skoolwerk nie. So ons het vinnig daai dag geskarrel en gesê almal wat nie toegang tot 'n rekenaar by die huis het nie, moet gou kantoor toe kom want my portefeulje as sekretaresse is die seuns. En daar was toe 5 seuns gewees. En wonderlik en ons het hulle besonderhede gehad en ons het nou eers die 2 weke vakansie laat verbygaan want ons mag vakansie hou en toe verleng hulle dit mos toe nou nog aanvanklik met nog 2 weke en toe het ons vir mekaar begin sê hierdie gaan dalk nou 'n langer proses wees. Ons gaan langer by die huis wees. En toe het die 5 kinders het ons toe met data gehelp. En maar baie vinnig het mens geweet as 'n mens nie data het nie, dan het jy definitief ook nie kos in die huis nie. En so het Gert maar vir Koos vertel en Koos het vir Frans vertel en uiteindelik het ons met 44 gesinne het ons toe nou gehelp. Aanvanklik op die basis van ons het checkers met checkers 'n reëling kon kry want dit was in daai tyd wat mens nog eintlik amper nêrens heen kon gaan nie. Ek het 'n polisiebrief gehad vir toestemming om te mag ry want ons het ook ouers soos in Bekweni gehad en ons het ouers in Parel Oos wat nie vervoer gehad het nie en taxis het nie gery nie. So ek het letterlik met die kinders se skoolwerk, ek het dit afgetrek van die Google Classroom af en ek het met elke kind se pakkie skoolwerk het ek na sy huis toe gery. Die wat ons by checkers gesien het, het met sy pakkie skoolwerk gekry, dan het hy 'n geek data gekry en ek het 'n R500 koopbewys vir sy ouer dan kon gee. Ons het die kinders ook met skoolklere soontoe laat kom om net 'n bietjie daai ervaring van ek is nog in 'n skool en ek het nog 'n omgewing. So daai manier het vir ons goed gewerk en selfs 'n keer of twee het meneer Swart ook soontoe gekom en sommer net weer 'n bietjie met hulle 'n gesprek gehad en sommer net bietjie weer gemotiveer want toe raak dit nou al langer en al langer wat hulle op hierdie manier is. Ons het selfs seuns gehad wat geensins rekenaar selfone eers by die huis het nie. So vir hulle het ons by die huis gaan haal en skool toe gebring en hulle dan by die skool hulle skoolwerk gedoen. Inspirerende stories van hoop wat Marie Nel met ons deel. En ons is nou weer terug met Kaap vol hoop. Ons is terug met Kaap vol hoop en die interskoole kriketwedstryd tussen Parel Gymnasium en Boys High eindig toe spannend met 'n naby uithardloop beslissing wat enige kant toe kon gaan. Boys High wen die 2022 interskoole met 11 lopies en die vreugde is baie groot. Soos met enige interskole in die Parel word 'n oorwinning passievol gevier. Welgedaan Boys High. Die afrigter van Boys High is die voormalige Protea nasionale speler Johan Lou. Hy het die Proteas in eendag wedstryde oor 50 bilbeurte en ook T20 wedstryde verteenwoordig. As Boys High afrigter is hy ook dankbaar dat die kinders weer op die speelveld kan wees. Ja, is 'n wonderlike ervaring vir die seuns. Ons is baie dankbaar dat hulle op die veld kan wees. So vir hulle is dit great en obviously vir ons as afrigters in skool is dit regtig 'n nice ding. So ons is baie dankbaar interskole kan weer plaasvind. Ja. En kriket in die Kaap, die skole kriket is lekker kompeterend. Ja, ek moet sê dis 'n lekker geleentheid vir die seuns. Ek dink die kriket is baie sterk. Ons kan dit sien op die nasionale weke ook. So is lekker om te sien en lekker om deel te wees, ja. Ja, jy het self nasionale vlak deelgeneem. Jy weet dit is kompeterende sport. Op 'n skoolvlak moet mens by die balans vind om die kinders so daar by die wenne uit te kry en hulle lewe in te bou is maar so balans wat mens maar moet vind seker ook. Ja, nee 100%. Ek dink een ding wat ek geleer het by my goeie afrigters wat het 'n ouer geheel
amper coaches. So jy is 'n bietjie meisie advies, 'n bietjie skoolwerk advies en dan ook obviously 'n bietjie cricket advies. So dis baie lekker en satisfying job daar. Dit dan Johan Lou en die opgewondenheid en emosie van die spannende wedstryd is verby en Gimmies en Boys Hires bou voort op die goeie samesyn met ietsie koud in die skool se klubhuis. Daar word ook sommer op die rugbyveld gekuier met die son wat begin sak agter die berge. Nou gepraat van ietsie koud terwyl ek in die Parel is, kan ek daarom nie anders as om by een van die land se voorste wynkelders in draai te maak nie. Ek besoek die mooie en geskiedkundige Fairview waar die eerste wyn reeds in 1699 gebottel is. Joanne, vertel my wat ek te wagte kan wees. Inderdaad, kom kuier graag vir ons. As jy hier so inry, moenie vergeet om die bokke te gaan hallo sê in die toring nie. Gaan kyk bietjie hoe hulle oor die brug stap. Ons het die Goatshed restaurant hier so vanmiddag ete. Hulle maak fantastiese kos. By die proelokaal self het ons verskillende proe-opsies. So kom kuier graag. Ons het 'n lekker winkel waar jy verskillende produkte kan koop, soos jou lekker vars gepakte brood. Ons het ons jams wat ons ook in die winkel het en natuurlik die kaas wat jy proe. Absoluut. En ek dink ek wil daai kaas en die wynproe klink of wat ietsie is wat ek kan doen. Is daar enigiets wat jy kan voorstel? Natuurlik, kom gerus, kom ek wys jou. Nou so 'n aanbod kan ek nie van die hand wys om Fairview se top wyne te proe nie. En Joanne, vertel my eers bietjie meer oor die geskiedenis van die plaas en dan proe ek die kase en die kwaliteit wyne. Fairview het begin in 1693. Charles Beck, hy is die huidige eienaar van hierdie wynplaas en dis nou sy derde generasie wat Fairview besit. So op hierdie plaas het ons lekker wyne, ons het lekker kase, so ons het baie van te proe vandag. Ja, absoluut. En is lekker aksie rondom ons, soos wat dit moet wees by 'n besige wynkelder en kaasplekkie. So as jy 'n bietjie geleide rondom ons is, maar miskien kan ons begin want Fairview is bekend vir sy kase en vir sy wyne. En die kase, het dit na die of ergens het iemand seker begin met die kase en besluit dit kan werk. Ja, Charles Ma het oorspronklik Barrel Back het begin met met die kase en natuurlik het die pa begin met die wyn. So ja, die man sê daai geneigtheid, ja. Ja, so dis waar dit alles begin het. Charles het ook wynmaker geswat op Elsenburg, so dit is waar sy wynkennis vandaan kom. So ja. Ja, absoluut. Nou hierdie wat ons hier het is, jy gaan vir my 'n paar wyne van Fairview wat ons kan proe. Mm-hmm. So is my groot voorreg om dit te kan doen en dan vertel ons my hierso 'n klomp kase en 'n vleisies ook hier so rondom. So ja, so op hierdie bordjie gaan ons 6 verskillende kase doen met 6 verskillende wyne. So ons gaan van links na regs beweeg en soos ons aanbeweeg, raak jou wyn sterker en jou kaas gaan sterker. So verskillende kombinasies uit beide van hierdie proe. Lekker. So ons gaan begin met 'n Darling Sauvignon Blanc. Hierdie druiwe groei is in Darling. Kyk, jy is mos nou in Parel, so is dit baie baie warme weer toestande in Parel. En 'n Sauvignon Blanc is nie regtig geneig om in sulke warme klimaatstoestande te groei nie. So ons verkies om hierdie enetjie in Darling te groei, so baie na aan die see. So as jy in die wingerd staan van hierdie Sauvignon Blanc, sien jy die Atlantiese Oseaan van daar af. So gedurende warme dae, soos vandag, kry al hierdie druiwe 'n koel Atlantiese seebriesie wat hierdie druiwe afkoel. En dan word dit tussen 3 en 4 uur in die vroeë oggendure gepers om al daai vars, vrugtige aromas vas te vang van hierdie druiwe. So hy's ongehout, hy's vrugtig, hy's gebalanseerde minerale wat na deurkom en hy het baie van jou guava en tropiese aromas. So 'n fantastiese wyn op 'n lekker warm somerdag. Terwyl jy daar gooi, so Andy, toe ek hier inry, toe sien ek hier soos 'n hele paar bokke en hulle klim hier oor die brug en hulle gaan verkeer. Is dit daar die melk of vanaan kom? Ja, ons het 3 verskillende bokke hier so op Fairview. Ons het die Sanan bok en dan het ons die British Alpine en dan het ons die Tockenburg. Hulle is Sweedse bokke en gewoonlik is hulle baie hoog op in die bergpieke in Switserland. En hulle is glad nie bang vir hoogte nie. So dit is waar die boktoring vandaan kom. So hulle is lief vir klim en vir klouter en dit gee ook vir ons baie melk. So dit is reg van die omgewing. So dit is so reg as wat mens kan kry. Ja. So hierdie eerste enetjie is nou die Sauvignon Blanc. Dit is die Sauvignon Blanc van die Darlingstreek. Ja, hy is van die Darlingstreek. Hy is 2021 oesjaar. Baie vars karakter. Lekker tropiese geure wat aan vore kom. Ek moet sê, ek sê dit net, maar ek proe en ek ruik die guava. Ja, ja. Is baie prominent en ek moet sê, dit is baie lekker wynkie. Ja, absoluut. En vooral vir die somertyd. Ja, lekker vars somerswyn.
Die Darling Sauvignon Blanc is topklas kwaliteit met daar die prominente Kujawel gere. Tyd gaan my nie toelaat om al 6 die wyne te proe nie. En as ons terugkom, sit jou Anne vir my die heerlike Pinotage rooi wyn voor. Welkom terug by Kaap Vol Hoop en ek kuier lekker by Fairview Wyn en Kaaslandgoed net buite die Parel. So in Karel se stel my voor aan die lekkerste wyn en kwaliteit kase en nou is het tyd vir 'n Pinotage rooi wyn voordat ek vir chef Essie by die Goat Shed restaurant ontmoet. So hier is die Pinotage. Ja. En jy sê hy is amper soos die Amerikaners. Ja. Hy is vol karakters, nee, soos Suid-Afrikaners. Soos Suid-Afrikaners, ek vol karakters soos Suid-Afrikaners. Ja. Briljant. En jy sê sjokolade ook? Wat ja, bietjie donker sjokolade, jou cinnamon wat na vore ja. Kom, so bietjie spas. En dis ook 'n wyn wat jy nou lekker geniet met 'n lekker Suid-Afrikaanse braai. Dis heerlik. Ja, en ek stem saam. Ja. Saam met die braai. So lekker rooi wentjie, vooral in die koude, een of andere manier in die Kaap, ja. As hier die koude fronte so inkom, ja. dan se rooi wentjie dan moet pas. Dan moet jy maar met die rooi wentjie sit, dit skip net meer atmosfeer. Absoluut. En sy geskiedenis ook, is dit ook 'n blokke wat hulle rondom Fairview? Ja, ons Pinotage groei ons ook op Fairview, so dit is hier so by ons geplant, so ja. Ja, dit is heerlik, dit is absoluut die chocolade kom verseker deur. Ja, so lekker om dit te hoor. En so dan is daar nog so drie kasies wat jy... Ok, so die heel eerste kasie het ons mis nou die Camembert probeer. Volgende doen ons dan nou die Brie met die Broken Barrel. En met die Broken Barrel, dit is ook een van ons wyne wat baie trots is een van ons beste verkopers. So, sodra hierdie houtvat gebreek is, maak ons hierdie wyn nooit weer nie. Dit is baie interessant. So hy is uniek op sy... Ja, hy is baie uniek. So hier so, die heel eerste Broken Barrel het ons 12 verskillende variëteite gehad. Ja. Die tweede enetjie het ons 6 variëteite gehad en nou het ons 2. Ai, ek wens ek kon nog langer en meer wyne proe, maar ek het 'n afspraak met chef Essie by die unieke en pragtige Goat Shed restaurant. Dankie Joanne, jy ken jou wyne en dit was 'n heerlike wynproe en ek kom maak beslis weer 'n draai. Die restaurant het die mooiste stoep en die lekkerste kos. Ek hoor Goat Shed restaurant is bekend vir sy lamskerrie, wat ook perfect saamgaan met 'n Pinotage rooi wyn. Ek ontmoet vir chef Essie op die stoep en is tyd om my kerrie op die proef te stel. Nou, welkom. Ek moet sê, ek is al 'n tydjie, ek sal so amper 10 jaar, meer as 10 jaar hier so. Okay. Ek moet sê, lekker plekje om te werk, ja. Nee. En 'n man van die Noord-Kaap, Appington man? Appington gebore, ja, daar groot geword, Laerskool Oranje Noord, lekker rooi bye, maar toe, ja, my paadjie in die Wes-Kaap gevind en 'n bietjie getoer oor see en goeders, maar ek is nou daar waar ek wil wees. Oké, okay, ja, nee, mooier plek om by Fairview te wees, nee. Ja. Maar ek sien hier kom 'n kerrietjie, ek het 'n kerrietjie bestel. Hier kom 'n, dis 'n lamskerrie, nee. Ah, sy, baie dankie. Inderdaad, ja, nie, kan nie verkeerd gaan nie. Thank you. Thank you. Maar as ek moet sê, wat die curry sal uniek maak is, eerstens is ons eie lam. Ek denk baie van ons inspirasies kom van die plaas af. So ons probeer soveel as moeilik van ons eie produkte gebruik. Ja. Eie kaas, eie wyn, eie vleis, ons het bees, vark, lam, hoenders, eiers, ons maak ons eie yoghurt bedink, so ek denk, dis maar die idee. Dis heerlik, hierdie geure tref een mens dadelijk, dis dan baie lekker en elke curry het ons eie story amper. Ek sou so sê. Ek sou so sê. En hierdie lamskerrie het hy ook 'n storie almal neig swaar van die Kaap en dink hulle altyd dit moet 'n Malay invloed hê. Hy het seker so 'n bietjie van die Malay invloed. Ek sal sê die curry is al op ons spyskaart vir jare en ek wil hom nie afval en die mense sal hulle sal hier buite staan met messe. hulle sal my jaag. So die curry bly net en ek moet sê ons het hom al oor die jare aangepas, maar so Suid-Afrika 'n mengelmoes van kulture en mense is die curry ook by mekaar bordkos van 'n hele paar plekke kulture. Ek sou sê daar's 'n bietjie Malay in, bietjie tradisioneel in en dan ook ons vroutjies wat ons in die kombuis help en goed, hulle kom al vir jare saam met ons. Ja. Ek dink hulle sit seker hulle geheime speserytjie ook aan as hulle moet as ek nie kyk nie. En daar's nie net een spesery nie, daar's 'n hele paar spesery wat. Ja, die curry het omtrent 16 verskillende spesery, ja. Ja, wow. Borie, as ek hom vinnig opnoem, daar's 'n hele paar, ja. En dan ook
Hy gaan saam met 'n poppedampie. Met Kerry voel ek altyd party mense hou van hom lekker warm en party mense van hom hou van 'n bietjie meer mild. Ons maak altyd ons eie chili sousie saam met dit, soos as jy iemand het om 'n bietjie sterker soek aan hom bysit. Ja, en dan ook 'n lap nê. Dit is basies 'n Fairview yoghurt wat ons hang. Okay. Wat al die vloeistof uittrek, so hy raak lekker dik en ons meng hom met 'n bietjie kruie en dan net so tomatie en eie salsaatjie en ja, papadam, so moet ons hom geniet. Ag, absoluut. So, jy kan eintlik lekker meng en proe en alles. En saam met 'n reisie en dan gaan hy aan en ja. Ek gaan hom verseker proe en miskien kan jy terwyl ek hier proe maak, ja, watter wyn sal saam met hom. Ons het vandag ja, Fairview se Pinotage gekies en ek moet sê hy die Kerry omdat hy nogal so baie spesery, dink ek die Pinotage staan mooi op en al die spesery. En ek wil glasies skink daar. Absoluut. En is jy dis sag. Hoe kry jy dit so sag? Is dit oor dit lam, die lamskerrie? Ek dink dis met my voel dit altyd die vleis, dis die kwaliteit van die vleis is die begin en dan ja, ons marineer hom vir oornag, so sê so 12 ure met sy speserye, 'n bietjie olietjie. En ja, en dan kook ons hom in die pot vir so 2.5 ure. En ek moet sê die mense staan rye en rye Sondag vir die meneer, so ja. Ek moet net altyd seker maak ek hardloop nie uit nie. Ja. Absoluut, dit is so 'n mooi dag vandag. Maar ek kan net dink aan die Kaap wat bekend is vir sy koue fronte en sy lekker winters. Saam so 'n pragtige rooi wyntjie, so Kerry, dit moet dan nommer pas wees. Ek moet sê nee, dit is wat ons doen. Soos 'n huiskos, tradisioneel en net 'n lekker bordkos, lekker glasie wyn. Vriendelike mense, ja. Dis wat meer wil mense in die lewe. Wow, dit was nou 'n dag om te onthou op Kaap vol hoop. Briljante wyne, kwaliteit kase en watertand kerrykos en topklas mense. Dankie Chef SC, julle sien my vinnig weer. Tot volgende week, groete uit die Kaap.